Waka! Sak jou kniekoppe en jou moutse knoppe. Dis tyd vir Extreme Golf. Ek is Somskyk en welkom by die PGA Pik Golf Aksie. Soos julle kan sien, het ons die aggressiewe golfspelers vandag. Jo, die mense wat die geld maak op die pik. Vir die rustiger kant van die lewe het ons vir SGD, die mense wat deel se geld spandeer. Hulle is hier om wêreldvrede op die pik te bewaardig. So, dis jou twee spanne daai. Hulle is almal opgewarm en reg vir aksie. Let the games begin. Span SGD, die flip is op jou. Nee! Nee! Ons sal eers begin. Ekskuus tog, jy het 'n aanhanger. Jou gesig is 'n balpad. Ons is hier saam, meneer en mevrou Golf Pro vandag. Lê jou passie in golf en waar lê dit in golf? My passie lê definitief in die aksie van die golf, maar ek is eintlik meer into pad-pad. Het jy daai ou gesien? Sal jy golf as sport voorstel vir jong aspirerende dames? Ja, definitief. Mens skoor altyd. Meneer Alden van Wyk, vandag het ons klaar blyklik gesien, jou talente lê nie by golf nie, maar waar anders lê dit? Ag, weet jy, ek is my vrye tyd 'n professionele soutkristalgroeier. Baie ekstreem sport. Ek is nou besig met 'n 2 kg bielie wat ek na die nasionale soutkristal uitstalling toe wil vat. So ja, dit is maar meestal waar ek dink my talente lê. Wel, ek het gesien jou hare verdwyn ook. Kan dit nie as gevolg van die stres van golf wees nie, maar wat anders dan, meneer? Want dit is nie so seer stres nie, dis meer 'n neeweffek van die laasgenoemde soutkristalgroeiery. Jy sal sien daar is bitter min soutkristalgroeiers met 'n vol bos hare. So wat jy vir my eintlik sê is business in the front, party at the back. Presies net so, ja. 998, 999, 1000! Wil sy doen wat ek dink sy wil doen? Oei. O nee, einde. Ah. Jeez, ek hoor dit is 'n kaal man aan my bal vat. Mevrou Bitou, ons het gesien dit gaan bietjie moeilik op die golfbaan vandag. Ons weet jy sukkel al 7 jaar met anger management probleme. Hoe gaan dit met jou anger management? Nee, dit was glad nie moeilik op die golfkoers vandag nie en ek het nie hulp nodig nie. Wat is die een ding wat jou die meeste geïrriteer het op hierdie golfbaan vandag? Ek dink seker mense met gechipte tande wat my interview. So die eerste pikke golfaksie het tot 'n einde gekom en dit het in 'n draw geëindig. 'n Draw. Why?